Ek wil begin met vers 2, dit is ons skriflesing hierso. Hy sê, my God op u vertrou ek, laat my nie beskaam staan, en laat my vijande oor my nie juig. Ek wil vanmôre graag met julle gesels oor skande, oor skaamheid, en oor skaamteloosheid. Nou, skande en skaamheid is bitter baie na by dieselfde. Want as jy skaam kry, as jy iets gedoen het en jy kry skaam, dan is eintlik 'n skande vir jouself, ja? Julle verstaan dit? Ons sê dit in Afrikaans, dan sê ons, ja, maar hoor hierso, dis eintlik 'n skande, dat hy julle so en so gedoen het, want hierso is, ek weet nog of die gains een bietjie hoog is hierdie kant die saak, hein? Die gains is het afgedraai. Hoor, dit is haar ding is het afgedraai, want dit is, die klank is nie vir my baie lekker, ons is bezig om die klank bietjie uit te sorteer, so wees maar geduldig. Het jy al iets gedoen waar jy skam was? Kom nou. Het jy al iets, ja, ons allemaal het al iets gedoen waar ons skam was. Het jy al iets gedoen wat jouself in die skande gesteek het? Ja, ons het dit gedoen, want as jy skam kry, dan het jy skande oor jouself gebruik. Want dan weet jy, luister hier so, ek praat van skam kry as jy iets gedoen het. Nie as iemand jou gevlei het, of iemand vir jou mooi woordjie gegeet, of so, dit is nie waarvan ek praat. Ek praat nie van skam kry as van selfbewust. Ek praat van skam kry om het eers te droog gemaakt. En die ouers sê altyd vir die kinders, moenie 'n skande in my huis bring, of 'n skande oor my huis bring. Dit beteken, moenie iets doen wat die naam van die familie gaan skade doen. Ja, ons weet ons waarvan ons praat. Nou die meeste van ons het dit in elk geval al gedoen. Die meeste van ons het dit in elk geval al gedoen. Ons kom op plekke wat ek wil met julle praat daar oor ten opsigte van julle verhouding met die Here. Hoekom sal ons skaam kry? Hoekom sal ons partykeer skaamteloos wees? Hoekom sal ons partykeer voel ek is 'n skande vir die Here? Hoor nou mooi daar so, ek gaan nou vir julle die definisie gee van die skaam en die skande en die. Ons doen goed wat David het by Batseba aangegaan, ja? Onthou julle dit, wat het die profeet vir hom gesê? Die profeet het vir hom gesê, jy het die reg gegee vir die volke om Israel, om die God van Israel sy naam wat met te maak, te laster. Want dit is wat hy gedoen het. David, wat die koning was van Israel, hoe kan hy het nou 'n skande daad gedoen. Daar was 'n skandvlek op Israel gewees. Daar was 'n skandvlek van hom af gewees, van sy naam af. Want dit is hy wat die daad gepleeg, die daad van skande. Wat was dit gebeur? Hy het oneer aan die hele Israel gedoen, het oneer aan God gedoen, het 'n skandvlek op Israel gesit, het 'n skandvlek op God se naam gesit, hy as mens. Ja, ons lees in die Bybel, David was 'n man so na God se hart gewees, en ons verstaan daar so, hy vir God vergifnis gevra, elke keer, en David, en hy daai selfde ding het hy dan nie weer gaan doen. Ons kom in ons lewens, daar is ander mense, as ons gaan lees in die Bybel, of as jy gaan lees in die geskiedenis, gaan jy sien, maar hoorie, so die mense het werkelijk waar, het hulle skaamteloos gehandel, hulle doen goed wat eintlik hulle moet laat skaam kry, en laat sleg voel, maar hulle is al so kliphard in van hart, dat hulle nou maar net aangaan met het. Met ander, dit beteken dis skaamteloos. Ek praat nie van om as jy min klere aan het, dat jy nou skaamteloos is vir hoe jy loop en hy gedoen. Dit sê waarvan ek praat. Ek praat nie van dit, ek praat van die goed wat jy doen teenoor die Here. Die goed wat jy doen teenoor jouself, teenoor jou hier binnekant in jou wat reg en verkeerd is.
die sonde wat ons doen, wat ons so vertroetel, daai troetel sondes, wat ons so doen, en dat wat ons skaamteloos is oor, dan maak ons maar net 'n mens. Ons raak so gewoond om dit te doen, wat ons gewete, die Heilige Gees, as ons besig is met dit, na die tyd sal ons gewete ons miskien aanklaag, maar net vir 'n uitende oomblik. En ons is geskaamteloos en sê, ag wat, dit is maar my. En dit is met oor daai bietjies wat ek graag met u wil gesels, en dan wil ek ook vir u verduidelik hoe gebeur dit. Eers, wat is skande, skaamheid en skaamteloosheid? Kom ek lees vir julle. Dit is 'n ongemaklike gevoel van skuld en vernedering. Gewoonlik as gevolg van sonde of as gevolg van 'n mislukking. Wanneer in ons lewe het ons 'n mislukking waaroor ons gaan skaam kry? Omdat jy gaan leer vir 'n toets en jy skryf uit toets en jy kom om die deur. Nee, dis nie waarom dat eintlik gaan. Geskryf die toets en maar weer. Dis partykeer vir ons 'n vernedering in ons kry skaam as ek kom en ek dryf my byvoorbeeld my standaard of my universiteit met jaar of wat ook al en ek moet daai jaar weer gaan oordoen. Want ek wil mos nou nie, ek is nou in graad 12, ek wil nie nou weer graad saam met die, ek wil nou nie saam met die graad 11 in die klas gaan sit nie, verlede jaar se graad 10 nie. Ek wil nou daarom in graad 12 wees die jaar. Anders dan wil ek na ander skool toe gaan, maar dit gaan nou nie lekker hier so wees. Ek praat hier van daai gevoel. As gevolg van 'n mislukking of as gevolg van sonde. Mislukking in die sin van jy misluk ten opsigte van die dinge wat jy veronderstel is om te doen, wat die Here vir jou gee om te doen, wat hy vir jou sê om te doen, en jy doen dit nie. Nie sonde nie, ongehoorsaamheid. As die Here vir jou sê, gaan so toe, doen iets, dan moet jy dit gaan doen, want as jy dit nie doen nie, dan gaan jy jou kop in skaamte laat sak voor God, want dit wat hy vir jou gevra het om te doen, het jy nie gedoen. As God vir jou sê, Heer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word, en dat het goed sal gaan met jou in die land wat die Here jou God aan jou gee, beteken dit net presies wat hy vir jou sê. So as jy nie jou ouers eer nie, dan gaan jy jou kop in skaamte laat sak, miskien nie nou nie, maar as jy voor God gaan staan, dan gaan jy jou kop in skaamte laat sak. David het sy kop 'n paar keer in sy lewe in skaamte laat sak. Nie teenoor die mens, maar teenoor God. Oor die dade wat hy gedoen het. Petrus het sy kop in skaamte laat sak, toe hy vir Jesus verraai het, toe hy hom verloon het, en hy het weggehardloop, en ons gaan lees, en hy het gaan ween, hy was bedroef gewees, hy was skaam gewees, hy het wat hy weet, hy het 'n skande oor homself gebring. Here, ek sal u nooit verloon nie. Here, as u my help uit hierdie situasie uit, dan sal ek vir ewig dankbaar wees. Ek sal elke Sondag kerk toe gaan. Ek noem nou maar voorbeelde. Ek sal elke Sondag kerk toe gaan. Ek sal my tiende gee. Ek sal 2 tiendes opgee. Ek sal meer opgee. Ek sal alles wat ek vermoed doen om iemand anders te help en daai. En die meeste van dit wat die Here vir hulle gee, en hoor en oor vergeet hulle van die beloftes of die geloftes. Ons het so 'n paar weke terug gepraat van dit, geloftes. Dan vergeet ons van die geloftes wat ons aan God gemaak het. En dan is ons skaamteloos, want ons dink nie dis te daar nie. God het vir ons weergekom, maar ons kom nie weer. En dit is 'n skande vir ek en jouself as kinders van die Here. Kom ons kyk, wat sê die woord van die Here oor hierdie ouetjies. Ek sê vir u Psalm 25 vers 2, ek sê jou skande en skaamheid moet verby word. Hy sê daar so, my God, op u vertrou ek. Laat my nie beskaam staan nie. So Here, help my dat ek nie goed doen waaroor ek sal skaam kry vir u nie.
Help my daar, sodat my vyande nie oor my sal juig nie. En ek gee vir jou raai wie daai psalm geskryf het. David het daai psalm geskryf. Hy het presies geweet wat dit beteken om skaam te kry. Weet jy, David het gegaan, ek het nou gepraat van as jy, ons gaan nou praat hierso van naaktheid en dit, maar dit gaan nou nie dieselfde ding as dit, laat my nou maar net aan iets dink, dat David het toe in die ark genaal het, het hy gedans, en het elke paar tree, het hulle bees geslag, en hy het so gegaan, en hy was amper heel nakend gewees toe in die stad van Jerusalem gekom het, en gedans het, dat sy vrou vir hom gesê het, maar luister hierso, wat is die bees om te doen? Jy is skaamteloos vir dit wat jy doen. David sê van, maar wat ek gedoen het, het ek vir die Here gedoen. En aan jou sal ek nooit weer in my lewe vat. Daai was nie 'n ding van skaamheid gewees. Daai was 'n ding gewees wat hy oorgegee het aan God. En van die mense om hom, veral sy vrou, het dit geïnterpreteer. En sy het gesê, o, Jesus, hy is die koning, kyk wat maak hy nou voor, kom maar skande oor my. Ek skaam my vir die Here. Ons sê dit ons partykeer vir ons kinders ook, ja? Moenie dat ek nie vir jou skaam nie. Maar dis mos nou nie ons, nee, ek weet, ons is mos nou kinders van die Here, ons kinders is mos nie so. Hulle bring, hulle laat ons nie skaam. Hulle laat ons nie nêrens nie. Ons kry nie skaam vir ons kinders. Ons kinders is toe groot, alles is reg. Maar right, oorsake van skaamte en van skande. Kom ons kyk. Heel eerste ding as ons kyk, onthou praat oor die Bybel uit, 2 Konings 19 vers 26. Hy sê, luister nie, dan gaan ek vir jou eers lees, en dan gaan ek vir jou sê waaroor dit gaan. Hy sê, en hulle inwoners was magteloos. Hulle het verskrik en beskaamd gestaan. Hulle was soos plante van die veld en groen grasies, soos gras op die dakke en bak en brandkoring voordat die aarde skiet. En daar was 'n militêre nederlaag. Daar kry hulle skaap. Met ander woorde, as jy gaan en jy voel jy het 'n geveg verloor, kyk, ons like het ons om te fight. Kom nou. Ons like ons om te fight. En die ergste is, ons like nie eers om te fight met dit wat met ander mense nie, ons fight sommer so met die mense wat ons liefde voor is. En as ons hy fight verloor, dan kry ons ons om skaap. Of is dit net ek wat skaap kry? Of is dit ek wat vat, jylle vat ons nie, nee. Ja, maar daai, vir een militaire nederlaag, dit was, vooral met Israel, en met die volk om Israel, was dit eintlik 'n skandvlek op my nasie gewees, as hulle gekom het en hulle het die geveg verloor. Dieselfde is, omdat hulle nie geluister het nie, was Juda en Israel, 'n klompie jare amper, as die rechthouders het amper so 70 jaar in mekaar het, is hulle weggevat, in ballingskap. En dit was 'n skande gewees vir hulle, om dit laat dit met hulle gebeur, want die God van die hemel en die aarde was hulle God gewees. Die skepper van die hemel en die aarde. En dit was 'n skande op hulle naam, Israel. Die uitverkore volk, dit is wat daar so gebeur het. Maar kom ons in, hoekom kry ons nog skaam? Ons kry natuurlike kwale, natuurlike oorsake, daaroor kan ons skaam kry. Ek kan nie meer so mooi lees, ek kan nie meer so mooi sien nie, dan partyk ek hier ons skaam daarvoor. Ek begin oud word en ek begin bewe, dan begin ek skaam kry daarvoor. Ek kan nie meer mooi hoor nie, dan kry ek partyk hier skaam daarvoor, daai klas van dit, maar luister hierso. Hy sê, so het die Here met my gedoen in die dae toe hy my aangesien het, om my smaad onder die mense weg te neem. Jesaja, dit was Lukas 1 vers 25. Hy sê, nou die Here het dit aan die persoon gedoen, julle kan dit gaan lees, dit aan die persoon gedoen, maar hy het die smaad onder die mense probeer wegneem. In ander woorde, die mense het hom gesmaad, die mense het met hom eintlik die spot gedoen. Dit was en dan begin hulle begin jy skaam kry. En die begin sleg voel. Jesaja 54 vers 4, hy sê, wees nie bevrees nie, want jy sal nie beskaam staan nie, luister hierso, en vrees geen skande nie, want jy sal nie nodig hê om te bloos nie, maar jy sal die skande van jou jonkheid vergeet en aan die smaad van jou weduweeskap nie meer dink. Waarvan praat Jesaja hierso? Kom ons vat dit gou na die natuur toe.
is onthou ons praat van natuurlike oorsake, natuurlike kwale. Eerste ene was gewees van iemand wat siek geword het. Die tweede ene was gewees van daar was 'n buiteoorsaak gewees, so was 'n oorsaak gewees dat die vrou se man was dood, hy het afgesterf en sy was weduwee. Sy was, dit is hulle praat ook van Israel, dit is waar dit verwys, maar as vat dit nou na die natuur toe. En so, dit is dit, as buite oorsake, goed wat buite jou raamwerk gebeur, iets wat jy aan niks kan verander, wat partykeer maak dat jy sleg voel daaroor. Jesus, ek weet nie hoe dit nou met my gebeur. Dis wat Jesaja wil sê, ons het nie nodig om daar oorstaan te wees. Want dit is iets wat buite ons beheer is. Maar ook die vernedering veroorsaak ook, dat ons kan kry, en ons gaan voor begin met kinders, ons gaan begin met die skole, so kinders, is baie lelik partytjie, en hy vind dat hulle mekaar kan verneder, mekaar kan sleg sê, eintlik mekaar kan vernietig. Kom ons kyk hierso, hy sê Psalm 69 vers 19, hy sê, ken my smaad, en my beskaming, en my skande, al my teenstanders is voor die. Dis weer David wat hy so skryf. Dis Here, jy weet precies wat die binnenkant in my aangaan. En my vyande, die mense wat teen my in opstand kom, hulle is besig om my skaam te maak. Want hulle het, ek het goed gedoen wat hulle die reg gee om my aan te vang. En partykeer die goed wat hulle sê, is die waarheid. Markus 12 vers 4 sê, en weer het hy 'n ander diensknegt na hulle gestuur. En hom het hulle gestenig en aan die hoof gebond. Hulle het hom skandelik behandel en teruggestuur. So, van wie praat hulle daar? Kom, kan julle onthou van wie praat hulle daar? Wie wil 'n kans vat? Moet ons maar lees daar. Kom, ons gaan lees nou goed aan Markus. In Markus, Markus 12 vers 4. Hy sê, en toe het hy deur gelykenis gepraat, sê, man het 'n wingerd geplant, en hy het in daarom gesit in 'n paskip gegrawe, en 'n wagtoring gebou, en hy het dit aan die landbouers verhuur, en op reis gegaan. En toe op die regte tyd het hy 'n diensknegt aan die landbouers gestuur, om van die landbouers die vrug van die wingerd te ontvang. Vers 3 sê, maar hulle het hom geneem en ontgeslaan en met leende weggestuur. Nou kom vers 4 wat ons gelees het, en hier het hy aan die diensknegt na hulle gestuur, en hom het hulle gestenig en aan die hoof gebond en skandelik behandel en teruggestuur. Weer het iemand anders gestuur, en ons weet wat hy toe gedoen het, is die eienaar van die stuk grond, van hy wingerd, het gegaan en sy seun gestuur, en dis verwysing na Jesus Christus toe, maar ons vat het eers weer na die natuur toe. En hy het gekom, en sy seun het gekom, en hulle sal ons goed behandel, want dit is die eienaar se kind. Toe sê hulle, nee, kom ons slaan hom op dood, want dan is die erfgenaam ten minste die pad, en dan kan ons in elk geval hierdie wingerd van ons kry. Maar hulle ons die ene, die van die diensknegt, en dis wat die bouer gaan. Hy sê, hy het 'n ander diensknegt aan gestuur, en hom het hulle gestenig, en aan die hoof gebond, en hom skandelik behandel. Nou gestenig beteken nie net altyd dat hulle met klippe gegooi, dit beteken nie altyd dat hulle dood gegooi het, of doodgemaak het, is daar gekom, hulle met die kop gewond, hulle met klippe gegooi, hulle met die kop gewond, seker een paar ander plek ook, en hulle teruggestuur na die eienaar van die wingerd toe. En ek sê daarso, die mense, dit was die diensknegt se vyand gewees, en hulle het hom skandelik behandel. Word ek en jy skandelik behandel teen die vyand van die Here, omdat ons kinders van die Here is? Ja, of wat? Baie keer. Maar daar kan ons teruggaan na wat David gesê het, Here, moet my nie laat beskaam staan. Ek het nie nodig om beskaam te staan daar so nie. Laat die mense sê van my net wat hulle wil, dit maak nie saak. Maak ons foute, ek sê vir jou, ons allemaal maak foute. Ek maak seker die meeste foute van allemaal. Ek maak die meeste foute van allemaal. Maar ons kan vergifnis vra. En ons kan leer uit ons foute. Want met die Here aan ons kant, ek sê weer, dit is nie hoe jy val, dit is hoe jy opstaan. Alles makkelijk, enig iemand kan vat.
maar nie enig iemand, en nie elk ene kan opstaan, daar waar hy geval het, of daar iets waar hy ingeval het. Ons het die kracht van God nodig. Kom ons kyk, hak ons by die naaktheid. Openbaring 3 vers 18 sê, hy sê, ek raai jou aan om vir my te koop goud wat deur vuur gelouter is, so dat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en sal vir my oote sal, so dat jy kan sien. Waarvan word die sonde gepraat? Onthou, ek en jy gaan een op ander tyd, gaan ek en jy voor die lewende God staan. En ons gaan daar staan, kaal, naak, heeltemal. Maar hy sê daar so vir ons, luister, hy sê so vir ons. Hy sê, of om my te koop, goud wat deur vuur gelouter is, jou werke wat jy doen, sal deur vuur gelouter word. En die goud, wat gesuiwer is, moet daar, dit moet nie brandstof soos wees. Hy sê, so dat jy kan ryk word, en ek sal wit klere hier so verwys na die heiligheid van die Here, die verlossing van Jesus Christus. Hy sê dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie. En sal vir jou oos sodat jy kan sien. Hoe staan jy voor die Here? Met mondbakkies aan? Kom ek sê dit so, as jy kan rondloop in die dorp en as jy kan kerk toe kom met mondbakkies, dan staan jy heeltemal daar voor die Here, want dan gaan jy probeer om met 'n mondbakkie voor God op te staan. Ons is baie lief om mondbakkies op te sit, maskers op te sit. Verskriklik baie lief. Ons kyk na die volgende ding, onthou dit is die oorsake van hoekom ons skaam kry, hoekom ons voel ons is iemand steek ons in die skande of ons self is 'n skande vir iemand, die sonde van verhoudings of medewerkers wat iets aan ons doen. Hy sê waarin Spreuke 14 vers 34 sê, hy sê geregtigheid verhoog 'n volk. En hulle doen wat reg is, volgens wie? Volgens die Here. Doen wat reg is in die oog van die Here. Hy sê maar die sonde is 'n skandvlek vir die nasies. Ons kan hierop wat hy hierop op praat, onthou Israel het gegaan en hulle het met die ander volke gaan begin meng. En wat daar so gebeur het, is hulle het hulle afgetrek en wat so dat die Israel begin het om afgodedienste doen, afgode te dien. Dit is wat daar gebeur het. En dit was 'n skandvlek geweest op wie? Op die nasie van Israel. En dit wys weer, dit is 'n skande vir God gewees. So Israel moes hulle kop in skaamte laat sak het vir dit wat hulle gedoen. Heidense afgode. Heidense gode as 'n grond van skande. Kom ek lees op vir jou hierso. En hierdie stukkie wat ek lees kom uit 2 Samuel 2 vers 10 uit. Boset. Dit is die beteken skaamte. Nou, volgens 1 Korintiërs 8 vers 33 was hy oorspronklik Ishbaal genoem. Nou dit is die Baal, die afgode Baal. Maar die naam Baal wat later met heidense god geassosieer is die latere skrywers verander na Boset. Nou dit is deel van die afgodediens en daai was net 'n verwysing ek verduidelik net vir julle dat julle weet waar ek kom. Baal beteken pa ook. Dit moet ons verstaan. So met ander woorde, die god wat hulle aanbid het, luister, soos wat ons as kinders van die Here sê God is ons Vader, ons Pa, ons Abba Vader, so het die heilige hulle afgode ook so genoem. Laat dit hulle Vader, fisies hulle Vader gaan wees. Hosea 9 vers 10 sê, hy sê, ek het Israel gevind soos druiwe in die woestyn. Ek het julle vaders gesien soos voorvye aan die vye boom in sy eerste groei. Maar hulle het na Baal Peor gekom en hulle het aan die skande God toegewy en 'n verfoeisel geword net soos die voorwerp van hulle liefde. Wat beteken dit? As ek en jy
ding in ons lewe het wat 'n afgod is. Dit beteken dit wat jy nie meer tyd spandeer is om God. Dit waarvoor jy God se tyd sal opgee om daai spesifieke ding te gaan doen. Praat van afgod. Dit waarvoor jy nie regtig kan sien om sonder klaar te kan kom. Het sy dit is 'n verslawing en dit is in elk geval verslawing. Jy sien dit enigiets is 'n verslawing. Verslawing is 'n ding wat jy nie sonder kan klaar kom. Maak nie saak wat dit is. Maak nie saak wat dit is. Dan gaan jy jouself toewy aan 'n skande God. En jy sal 'n verfoeisel word voor God. Nou raak het jy met die leer. Wil jy werklik waar? Wat ek vraag is, die sonde wat in jou lewe is, wil jy werklik waar, wil jy, is dit regtig die moeite werd? Is daai sonde wat jy doen regtig die moeite werd, dat jy hel toe gaan, dat jy die hemel mis, dat jy die teenwoordigheid van God, dat jy dit mis? Is dit regtig vir jou die moeite werd? As jy dink dit is vir jou die moeite werd, gaan vir dit, hou aan. Maar jy gaan spyt. Die ding wat spyt is nogal heel oorlaat. Want dit is, spyt is een goeie ding, ons weet dit. Maar daar is nog net een probleem met dit. Spyt om altijd te laat. En ons is nie geneig om te luister. As iemand vir ons sê, vir al ons ouers of ouer mense vir ons sê, weet jy wat, ek dink nie jy moet dit doen. Jy gaan spyt wees as jy dit doen. Ek wil nou, my pa dit aan my ma het ook vir my gesê. Sê, mannetjie, as jy dit gaan doen wat jy nou wil doen, loom en jy gaan spyt wees, want dit het nie hulle vat een kans. Dan gaan doen ek wat ek wil doen, en as hulle daar so met my kom en word gevang, maar dan word ek geruk. Dan brand die boeken, dan vaai die verder. Dan sê spyt ek jy dit gaan doen, ja. Maar ons luister ons nou nie vir iemand anders te. Nee, maar hulle sal my nie vang. Bevoor jy ook omkryd, dan is jy in trok. En ons is geneig, omdat ons nie vir God kan sien nie, dink ons, hy kan ook nie sien, hy kan, dink ons, hy kan ons nie sien. Met andere, partykeer vir ons is een volstruis, nee. Een volstruis, is het ons nou mooi groot voor. Maar as hy sy kop in die gat druk en hy sien die man nie, dan dink hy, hield om ons op waar. Omdat hy nie man. As ons bang word, en ek kan sien met kinders vooral, as hulle bang word, dan maak hulle oog toe. Want dan sien hulle nie dit wat gebeur nie, en dan dink jy in jouself, dit wat hier so aankom, gaan my ook nou nie sien nie, want ek sien dit nie. Maar dis nie te sê, dat mense jou nie sien nie, dis nie te sê, God kyk vir jou man. Nie dink maar jy staan daar achter die deur en niemand sien jou, God sien jou, hy weet van jou. En die woord van die Here sê, ons alles wat ons doen sal op die lampe kom. Maar ook dan wil ek vir jou sê, hoe vroeg dit op die lappe kom, hoe beter, want dan is dit daar ten minste in die lig. Vat die punishment soos wat dit kom, en vat dit en kry klaar en dan weet jy, dit is voorbij. Jy het nie morgen om doen, nog te wacht vir die ouwe wat gaan, val. Nou kom ons weer by alle dinge, gebeur die Jeremia die skaamte as een goddelike oordeel. Hy sê die Jeremia 23 vers 40 sê, hy sê, ek sal jou ewige smaak op hê, daar sal 'n skande wees vir jou. En die ewige skande wat nie vergeet sal word. Hierso het hy ook verwys na Israel toe, en tot vandag toe, dit is baie duisende jare na Israel in die woestyn was, en so, maar tot vandag toe weet ons precies wat het daar gebeur. Hy sê hierso, hy sê daar sal die ewige skande op jou kom wat nie vergeet sal word. Dink jy, die sonde wat jy doen, waarvoor jy nie vergifnis vra nie, gaan die Here net so laat weggaan? Dit waarvoor jy vergifnis vra, ja. Maar dit, die gewoonte sonde, die troetelsonde, dat jy gaan verantwoordelik doen vir dit. En dan gaan dit die ewige skande daar so wees, want weet jy hoekom? Uit ewige skande, jy gaan in die pool van vuur gewerk word. As ons die doen wat die Heere vir ons sê. Ons kan nie toelaat dat sonde in ons lewe ons weghou van die Heere af nie. Dit is nie die moeite werk. Dan sê ek vir jou, jy gaan spyt wees.
Ons kyk hier op Psalms, hy sê skaamte, skaamte is vir God se vyande gebring. Hy sê Here, laat my nie beskaam staan nie. Want ek roep u aan, laat die goddelose beskaam staan, hulle wat u nie dien nie, laat hulle beskaam staan. Laat hulle verstom in die doodery, dat hulle nie eens kan praat nie, want hulle kan saar en sê, "Wa, wat het nou gebeur hierso?" Plaas het ek geluister. Plaas het ek net geluister. Ons kry partykeer skaam en ons kry in ons voel en ons is 'n skande as ons skuldig is oor sonde. Esra 9 vers 6 sê hy sê en hy het gesê my God ek voel te beskaam en verlee om my gesig tot u my God op te hef want ons ongeregtighede het oor ons hoof gegroei en ons skuld is hemelhoog. Nou sê ek vir jou ek en jy die vyand val vir my en jou aan oor ons sonde in ons lewe. Val hy ons so aan, hè, dat ons nie met vrymoedigheid na die troon van God toe kan gaan nie, want ons te vol sonde. Want ons kry skaam. Die vyand kom en hy sê vir jou, jy wil nou na die Here toe gaan, maar jy doen net dit en dit en dit en dit en dit gedoen. En dit en dit en dit en dit. Wie denk jy is jy om na die Here toe te gaan? Die Here gaat eers na jou luister nie, man. En ons eie gedagte, ons onthou ons die drie vyande, hè? Heel eers is dit ek self. Ek self, ek met my gedagtes. Dan is dit die wêreld om my, en ander oor mense, dinge om my, en situasie omstandighede. Dan is dit die Satan. Hy kom heel laaste daar. Weet ons lyk om eers is dit, ja, die Satan het vir my gesê ek moet dit doen. En wag eers, dis jou eie vreeslike wil en begeertes, jou eie weg is wat maklik die sonde doen. Dis heel eers die ding. Vernuwe jou gedagtes, stel jou gedagtes ondergeskik aan God, aan die wil van God. En jy gaan nie nodig het om sonde te doen. Jy gaan nie begeerte om dit te doen. Maar ons ding partykeer te veel, dan doen ons hy sonde. Ek is lus om dit nou te doen vir ons, jy wat ons lekker. Sonde is ons lekker. Ja, kom is sonde nie lekker nie. Is sonde nie lekker nie. Nou kom ek sê vir jou, as sonde nie lekker was nie, so ek en jy dit nie gedoen het. Ek hou nie van rou eie nie, hoekom nie, want dit is nie lekker nie. Gaan ek rou eie eet, ek sal nie. Ek gaan nie en ek wil nie en ek sal nie dit eet nie. Hoekom nie, want dit is sleg vir my. As ek het bietjie in my mond het, dan voel ek soos 'n chipmunk, dit word al hoe meer en meer en meer in my mond, ek het dit nie afgeslik. So, as jy iets gaan doen wat nie lekker is nie, gaan jy dit dan doen? Jy gaan dit nie doen, sonde is lekker man, ja, allemaal doen dit ons, allemaal doen dit ons, dan kan ek het ook ons doen, dis ons lekker, en nou sê ek, sonde is ons lekker, nee, sonde is nie lekker, jylle lieg, sonde is lekker, dis hoekom ons dit doen, dis hoekom ons dit doen, maar jylle sal verbaas wees, om die Here te doen, en nog lekker, Here te dien is nog lekkerder. Ander ding wat ek wil sê, kom ons kyk, skaamte kan tot bekering lei. Partykeer moet ons skaam kry. Partykeer moet ons sit en laat iemand kom en sê, maar weet jy wat, ek weet wat het jy gedoen. Die Here gee 'n woord van kennis, 'n woord van wysheid, of 'n openbaring gee, hy gee jou openbaringskennis. Van iemand wat jy glad nie ken, en kom en sê vir jou, maar luister hierso. Jy weet daar so toe jy in standaard 2 was, en jy daar so op een lekker groot vetprent gespeel, Johannes Gerhardus van Antwerpen, dit wat jy, die ding wat jy gesteel het, daar so sê ek vir jou, die vrou wat daar met die ook praat, jy ken my van geen kant af nie, en dit sê die ene wat jy gaat, die Here sê, moet terug om na die plek toe man, ga betaal die prent wat jy geef, die pers van wat ook al wat jy geëet het. Hierso, die persoon, ken my glad. En daar so die tot bekering gekom. Tot sy dood was hy bereik spesifieke kerk gewees wat het gebeur. En weet, ek het nou persoonlik geken. Dit raak wat skeer oor. Maar wat skaamte, het ons skaam gekryk daar so, jy sien voor al die mense word daar op my so gesê. Hoe weet die persoon dit skien op my geen kant af moet gesien en op my geboorte naam nogal, dis maak my uit my die dag gehad.
En dan lees hulle die naam, en daar wat nog op, net nog gewoes geworden, was die eie nommer. Maar die keer met die skaamte, en maar hy skrik, en leid dat hy tot wedergeboorte kom. Maar die keer met die tot wedergeboorte kom. Hy sê, 1 Korintiërs 6 vers 5, hy sê, ek sê dit tot julle beskaming, ek sê dit tot julle skaamte, nee, is daar nie eens een wys onder julle, wat uitspraak sal kan doen tussen sy broeders nie? Hoor jy wat sê hier so, Paulus praat met die Korintiërs, in die brief praat met die Korintiërs, hy sê vir hulle, maar weet jy wat, hy sê daar moet wyse mense onder julle wees, wat die uitspraak kan gee oor spesifieke goed wat gebeur in die gemeente. Ja, maar ons kan dit nie doen nie. Is daar nie een wyse onder julle wat die uitspraak kan maak? Hy sê, ek sê dit vir julle omdat so dat julle moet skaam kry. Hoe werk julle dan? Dis mos nie hoe dit werk. Hy sê, die reë bestraf en alle langmoedigheid. Help mekaar, draag mekaar op, man. Tel mekaar op, jy piep, druk 'n persoon in die grond af. Sommige mense is sonder skaamte, Jeremia 6 vers 15, dis wat ek dan ook gesê. Hy sê, hulle kom in die skande omdat hulle gruwel bedryf het, toch skaam hulle nie in die minste nie. Toch weet hulle ook nie eens om te bloos nie. Daarom sal hulle val onder die wat val, en die tyd sal ek, dis God wat dies ook met Jeremia praat, sal ek aan hulle besoeking doen, sal hulle struikel, sê die Here. Pas op, dit wat ons doen, skaamteloos, wat ons so voor die Here is, skaamteloos. Jesus Christus het wat het vir ons skande gedra. Jesus Christus het skande gedra. Dit was 'n skande gewees, dat die, kom aan mense, dat die Seun van God aan 'n kruis hout, moet vasgespijker word, vir iets wat hy nie eens gedoen het nie, het dit vir hom 'n skande geword. Maar dit die skande wat daar so gebeur het, en wat hy gedra het, het ek en jy verlossing. Hebreërs 12 vers 2, hy sê die oog gevestig op Jesus, die leidsman, en die volëinder van die geloof, wat vir die vreugde, wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die toren van God gaan sit het. Jesus Christus het skande geword, vir wie? Vir homself, nie mense, vir my en vir jou. Vir my en vir jou. Mense het met op die spot gedryf, en afbou geloof, ja, as jy die Seun van God is, sê wat so, maar toe die Satan het met op die spot gedryf. Toe die Satan, toe hy hom verlei, op die versoeking gebruik om hom te probeer verlei, toe Satan vir hom sê, come on man, sê, as jy die Seun van God is, doen dit, en sê vir die brood, en die kippe word brood, en spring nie so af, en engel sal jou vang, en dan sê jy al die koninkryke vir die wereld en al sulke dinge. Tot die Satan het dit op die spot gedryf. Satan het gedink het gewend toe Jesus gesterf het. Maar o, wee hom toe Jesus die doderyk besoek het. Wee hom toe Jesus na die derde dag in die dood het opgestaan het. En hy oorwinning. Wee hom. Hy weet, hy het verloor. Ek en jy moet nog net besef. Satan weet, hy het verloor. Hy weet het klaar. As ek en jy wat nog nie weet, die Satan het verloor. Ons laat hom op baas speel kan ons. Ons is kinders van die Here. Hy sê, Markus 8 vers 38 sê, sê wat elkeen, en sê, dit is die versoeking om skaam te wees vir Jesus. Om skaam te wees vir die Here. Ek is baie skaam en teruggetrok, ek kry te skaam oor voor mense of vir iemand van Jesus te praat. Ons kyk wat sy Markus 38, hy sê wat elkeen wat om vir my en my woord te skaam, hierdie oorgestellige en sondige geslag, vir hom sal die Seun van die mens, dis nou Jesus, hom ook skaam, wanneer hy hom, ag wanneer hy kom in die heerlikheid van sy Vader met die heilige engele. As jy te skaam is om Jesus op te staan, jy te skaam is om oor hom te praat,
Hoekom moet hy dan met jou praat met die Vader, as hy ons advokaat is? Hoekom moet hy dan, hy wat in jou plek gestel het, hoekom moet hy dan van voorspraak maak vir jou? As jy weier om rond te praat, om uit te leef, of net om jou vergeet te gaan verkondig, sonder om terug iets te sê. Hoekom moet hy dan vir jou ons intree? Kom ons en ek sluit af, ek sê, die wat op God vertrou, sal nie beskaam word nie, maar sal ook nie in die skande gedra word. Dit sal op 25 vers 3. Ek sê, ja, allemaal wat u verwag sal nie beskaam te staan. Hulle sal beskaam staan, wat troueloos handel, sonder oorsaak. Ander mense sal beskaam staan en sal ook op in skande moet laat sak. Want jy is kind van die Here, wat nie nodig jy moet. Ek weet of dit die pad is swaar, die pad is moeilik. Daar waar die tank die teerslag, tyre die teerslag, dit doet hom al veel te maar anders. Ek is nie my hele lewe lang al pastoor, ek het ook in die sekulêre wêreld gewerk, so ek weet precies wat het is, en daar is wat ek nog beter gehoorde gekom. Dit was moeilik gewees, om vol te hou om die Here te dien, daar waar die bokshandskoene afgehaald word. Daar waar die moeilikheid is elke dag, die hele dag. Daar waar ek ons probeer opgerook het, terwyl my ma wat by my in die huis gebly het opgerook het. Daar waar ek ons op kon drink het. Daar goed is, het was tyd gewees. Daar waar ek ons probeer vloek het, en my lewe reg kry met die Here, dit was moeilik. Dis partykeer so moeilik gewees, dat ek vloek, ek kan dit nie meer volhou. Maar die Here het my deurgekom. Ek het vandag gesonde en dit is nie wat ek sê. Ek sê daar waar die tekie die teerslag, daar is het is moeilik. Maar nou wil ek dit vir jou vertel. As die gees van hom wat Jesus in die dood opgewek het, in jou woord en in my woord, dan sal ons vir ewig lewe. Dat is sonder God, dus ons op niks in staat, ons besef wat sy afhanklikheid het ons van Gods gees. Wat sy afhanklikheid het ons as mens af dat Jesus vir my vir jou gesterf het. Ons moet dit besef, ons kan nie onafhanklik van God opereer dinge doen. Ons gaan nie regkom. Ons gaan ook oor hel toe gaan. Maak ons foute as kinders van die Here? Natuurlik maak ons foute. Ja, sê ons is mens. Partykeer reageer ons oorreageer op 'n ding en voordat jy mens jouself kon kry het jy iets gesê of iets gedoen wat jy nie veronderstel is om te doen nie, maar God sê dank die Here. Ons kan gaan en sê, Here, vir dit wat ek gedoen het, vergewe my asseblief. En hy sê, 1 Johannes 3:9, as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig, as ons ons sondes bely, om ons te vergewe van ons sondes, ons moet was van alle ongeregtigheid. Psalm sê ook vir ons, hy sal aan ons sondes nie weer dink nie, dit sal van ons ver verwyder word, so ver as die ooste van die weste is. Julle weet, as die ooste en die weste by mekaar is, dan sal die son nooit opkom of ondergaan. Waar kom die son op? Ek weet nie. In die ooste. Waar gaan hy onder? In die weste. Waar kom hy op? Noor, in die weste. O, weet jy, ek kom maar weer daar, so oos en west kom jy by mekaar uit. Maak nie saak waar jy is nie. Jy gaan nog steeds een plek heen wat oos is en een plek heen wat west is. En een plek heen wat noord is en een plek wat sê, dit kom nooit by mekaar uit. Waar is noord? Daai kant toe. Waar is syd? Sien toe. Daai kant toe. Ek is recht net. Ek ons omtrent so, net. Ek weet die son kom daar, dis wat ek weet. En ek weet, hy kom onder daar, so hy gaan onder daar, so hy die son daar so in die kombuis inskep. Daar so, dit weet ek, so en ek sien, ek maak, daar so een stukkie wat, so, maar dit is nog steeds west daar. Mense, ek en jy moet kom op 'n plek, dat ons mekaar kan vergewe, mekaar kan vrystel. Ek en jy moet op 'n plek kom,
wat ons die Here dien in gees en in waarheid. Dat ek en jy moet op 'n plek kom, dat ons ons lewe aflê vir die Here en doen wat hy vir ons sê om te doen. En die pad wat hy vir jou reeds uitgekap het, die pad wat jy van weet, jy weet wat is dit, en waar is dit om gestel te wees. Jy weet, kom daar. Kom daar op die plek, so dat jy nie jou kop in skaamte moet laat sak. Nie vir my nie, maar vir mense, maar vir God. Moenie dinge doen wat die vyand kan gebruik, om jou verhouding met God.